kosplikke maak vir jou een dilemma? Wel, kyk nie verder as hier saam met my, Jacqueline Venter, vanoggend op die groot ontbyt. Ek gaan jou wys hoe om die oulikste twee kosplikkies te maak in 'n japtrap. Spring saam met my weg. Wat jy nodig het vir kosplikke en goeie kosplikke, is natuurlik 'n wekel, soos 'n mens sal sê. Oulike blikkie wat jou gaan inspireer. As jy na my blikkie kyk, is my idee dat ek 3 segmente het. Een wat ek altyd vir vrugte gaan gebruik, een vir daai ietsie soets wat ons tog elke dag nodig het, en dan een vir ons stysels en ons proteïene. Kom ons trek weg, dan wys ek jou my eerste blikkie. Soos jy kan sien, gaan ek begin deur vrugte in my eerste kompartement te sit. Vrugte maak alles net beter en lekkerder. So weet ons, ons eet gebalanseerd en ook sit vrugte in wat jou familie van hou om te eet. Ek kry altyd die kinders betrokke as dit kom by kosblikke pak, want ek glo as hulle sien wat hulle eet en hulle is deel van dit, gaan hulle so lekker eet die volgende nag by die skool of 'n man lief by die werk. So hierdie blikkie het ek dan nou reeds en my tweede blikkie wat ek julle wys, het ek vir ons lekker vrugte ingesit. My gesin is mal hieroor. En nou trek ek weg. Blikkie nommer 1 gaan ek nou vir jou wys om goedjies te maak wat jy vooraf kan maak en vries. As jy byvoorbeeld 'n blikkie maak en jy gebruik 2 van elke soet of sout happie wat jy insit, kan jy so dit vries ook vooraf en dit maak dit nog makliker. So my eerste idee is sommer so wat hulle noem 'n pig in a blanket. 'N heerlike kaasworsie wat jy dan so in blaardeeg oprol. Nou dit is nou nogal 'n storie, want blaardeeg is nogals moeilik om mee te werk, veral as dit nou begin warm word het. Maar so werk jy, jy sny jou blaardeeg so groot soos die worsie en dan rol jy hom, kyk nou my stikkie vingers hierso, rol jy hom net versigtig op en gelukkig het ek enetjie wat klaar is om jou te wys. Rol jy hulle op en jy bak hulle in die oond op 180 grade totdat hulle gaar is en mooi goudbruin is. Soos ek gesê het, vries hulle vooraf en dan pak jy dit baie baie mooi in jou blikkie. So jou pigs in 'n blanket is gedoen. Volgende kan jy lekker kies maak. Kyk my oulike kiesies. Ek het hulle gemaak met oorskiet vleis wat in die yskas was. Ek gaan 2 inpak. Kom ek wys jou hoe maak ek. Jy maak 'n eiermengsel met room en eier wat jy opklop. 1 koppie room, 2 eiers. Julle ken dit al lankal, die van julle wat lankal na my kyk op die groot ontbyt. En dan, ek het oorskiet hoender gebruik van gisteraand se ete. Kyk daar, opgevlek en ek het dit nou net binne in my pragtige vormpie ingegooi. En dan het ek heerlike peperdew geneem. Peperdew gee so 'n skop aan enige iets en dit maak dit sommer net baie baie lekker. So peperdew en natuurlik lekker kaas, want hier werk ons slegs op proteïene. Hierdie is natuurlik ook banting vriendelik vir almal wat nou omgee oor banting. En dan gooi jy nou net eenvoudig jou vla in en so bak jy hierdie oulike kies, hierdie oulike kies, kyk nou net hier op die groot ontbyt, bak jy totdat hy mooi bruin is en dan gaan jy hom in jou kosblik sit. En dan, wat is volgende vir my kosblik idee? Nog groente. Nou ek hou baie van groente stokkies. Hier het ek weer eenvoudig 'n lekker kaarsworsie gevat, 'n gherkin en dan 'n pragtige tomatietjie wat nou net eenvoudig op jou stokkie gaan en dis binne in jou kosblikkie. En laaste, iets vir liefde. Gebruik 'n hartjie-drukker en dan druk jy sommer 'n hartjie met jou komkommer uit en sit dit in en kyk hoe mooi lyk jou blikkie. En dan laaste op ons eerste blikkie 'n stukkie rooi fluweelkoek. Ek wys jou, ek het dit vooraf gebak. Kyk hoe maklik. In 'n pannetjie, ek vries dit en ek sny dit net eenvoudig uit soos ek dit nodig het. En dan 'n bietjie roomkaasversiering wat jy nou net so bo op sit. Mense, hierdie is nou lekker. Ek kan nou dink dat julle almal vandag gaan wegtrek en heerlike blikkies gaan begin maak. Vir my laaste blikkie wat ek jou wil wys, is my inspirasie net so eenvoudig. Ons het begin met ons vrugte en dan het ek sommer tuisgemaakte smoors gemaak. Dis so eenvoudig, Marie beskuitjies, marshmallows op mekaar gesit en dan met marshmallows en sjokolade 'n
gesigie gemaak. Kyk hoe oulik. En dan het ek vooruit gewerk. So frikadelle maak ons elke naweek vooruit met maalvleis en ek vries dit in twee sakkies, want twee in 'n sakkie, want dit is hoe my blikkie lyk. En dan het ek hoendersiesaties ook vooraf gemaak, gebraai oor die naweek en gevries. En dan my heel laaste komponent. Kyk nou net hoe lekker is hierdie. Hartjie broodjie. Weer eens, as ons kosblikke interessant maak, eet almal saam. Wat jy doen is, jy kan mayonaise meng met jou gunsteling saus. Myne is barbecue. So ek sit dit nou heerlik ruim op twee kante van 'n broodjie. Ek het roogbrood die keer gebruik, want ek voel as ons 'n bietjie low GI eet, dan is ons magies langer vol. Dan het ek 'n stukkie ham en kaas gevat, dit opgesit op my broodjie en dan weer eens 'n hartjie drukker. En dan baie styf die vasgehou en dan met my drukkertjie gedruk. En sien daar, kyk hier, 'n pragtige hartjie broodjie. Wys jou vir die laaste keer. Sommige vinnige druk. Jy kan die natuurlik voor die tyd maak en hierdie broodjies net so vries. En dan haal jy hulle uit oor nag. En sien daar, daar is jou broodjies. So hier het ek vandag vir jou in die groot kombuis twee baie oulike kosblik idees gewys wat jy vooraf kan maak en net in 'n japtrap bymekaar sit. En so gaan jou familie baie van jou hou. As jy van hierdie idees gehou het, besoek gerus die Groot Ontbyt se YouTube-blad en kyk na allerlei ander idees wat ek al hier gemaak het.